Droogtenis beteken vat. Persoon wat droogblind is, waar geïsoleer beteken alles om droogblinde persoon afgesny. Kan nie sien, kan nie hoor nie. Dit is diep onder 'n donker gat wat toegemaak is. Droogblind is groot uitdaging kommunikasie. Hoekom persoon kan nie hoor of kan nie sien nie. Droogblind is kommunikeer, soos voorbeeld gewys. Moet baie geduldig wees met droogblind is. As hulle in die kamer inkom, wil droogblinde persone daar sê vir die persoon kom in die kamer en sê vir hom jy is teenwoordig. Kommunikeer met die persoon, vra vir die persoon watter manier hy gebruik om te kommunikeer. Belangrik, persoon kan vir jou wys hoe hy kommunikeer. Ook onthou, al droogblinde persone dieselfde nie. Hulle het divers verskillende kommunikasiemaniere. Moenie bang wees om droogblind te kommunikeer nie. Droogblinde persone is meestal baie vriendelik. Hulle is lus om te gesels. Hoekom is baie alleen. Is 'n donker tronk seil. Dieselfde vir droogblinde persoon. Daar moet oopmaak. Wanneer jy na droogblinde persoon gaan, is jy lig bring in droogblinde persoon se wêreld en met daai persoon gesels.